Ons is nou hier op pad na die verlore stad. Kan jy vir ons bietjie meer vertel daarvan? Dit is van 'n gedeelte waar die ouens vroeër vesting geslaan het. Wat so water, daar is basis water rondom die plek. En daar is heerlijk goeie uitsig en weidinge goed in die omgeving. So, maar daar het hulle nou hulle veetrappe gekyk en hulle perne en goede was, maar daar is so basisieke mirasiese goed wat hulle nou like, by krale gehad het enzovoort, so, hoe hulle nou hulle lewe gelei het. Hoe het julle uitgevind daarvan? Was het het julle maar net so van toevallig op afgekom? Nee, weet jy, Owen Windhoek, die ouwe Klaus Dieks, hy het een boek geskryf oor die verlore stad. En toe was hy nou kort was hy hier en het hy nou een gedeelte van die boek geskryf en kom kry nou het zompie inlichting en as hy weer terug. En wat is die stadse naam? Hulle noem die verlore stad. Maar ek weet uit my so'n nama naam, kan jy dit uitspreek? Nee, jy het toestaakse naam, ek weet uit, dit staan voor op die boek ook, maar ek weet nie wat het is. Soos jylle nou kan sien, die pad na die verlore stad toe is nie vir sessies of 4x2's nie. Jy moet maar harde waard voertuig hee, en dit is op privaat grond, so jy moet maar met alwin voor die tyd reel voor jy nou net hier kom opdaag en kom ry. Die naam is vir die iwe redelik onuitspreekbaar, maar dit beteken glo om mense passief te beskerm teen 'n vyand. Die vermoede is dat die stad in die laat 1700s deur die Namas onder leiding van die oorlam leier Klaas Afrikaner gebou is. Wat jy vandag van die stad sien na 'n stywe stap is 'n lang klipmuur wat 'n rowwe reghoek vorm. Dit is ook 'n pykplek vir so iets. Die bakrivier hieronder verskaf water en jy kan jou vyand vir myle sien aankom. Het is nog ons val. Ons het in een stad oorweeg om hier te ruim met die kandoor, maar ek... Waar hy die oude voer is, hier nou al ruim.